Goeienaand en welkom by Laat Aand met Pastoor Brenda, 'n rustige plekkie aan die einde van die dag waar ons net vir 'n paar minute stil word by die Here, ons harte voor hom bring en onthou dat hy nog steeds naby is. Vanaand wil ek praat met die persoon wat moeg is om voor te gee dat hulle oukei is. Jy glimlag dalk deur die dag. Jy smile vir almal. Jy sê vir mense alles is oukei as hulle jou vra gaan dit met jou, dan sê jy dit gaan goed, dankie. Jy doen wat gedoen moet word. Jy help ander. Jy hou aan beweeg, jy vas, jy bid, jy doen wat jy moet doen. Maar diep binne in jou is jy so moeg. Nie net fisies moeg nie, hartmoeg, sielmoeg. Daardie tipe moegheid wat kom wanneer jy lank sterk probeer wees het, maar niemand regtig weet hoe swaar dit diep binne in jou voel nie. En vanaand wil ek vir jou sê, jy hoef nie voor God voor te gee nie. Jy hoef nie jou trane vanaand weg te steek nie. Jy hoef nie mooi woorde te gebruik nie. Jy hoef nie eers te weet hoe om alles vir hom te verduidelik nie. Weet jy wat? Die Here sien jou soos jy regtig is. Psalm 193 sê dat die Here ons deur en deur ken. Hy weet wanneer ons sit en wanneer ons opstaan. Hy ken selfs ons gedagtes. Hy weet selfs wat ons vir hom gaan vra nog voordat ons hom vra. Dit beteken nie God sien nie net die glimlag wat mense sien nie. Hy sien die deel van jou wat stil geraak het. Hy sien die plekke waar jy nie meer krag het om aan te gaan nie. Die dae wat jy nie meer weet wat om te sê nie. Hy sien die vrae wat jy in jou hart dra. Hy sien die oomblikke waar jy alleen is en net probeer to keep it together. Baie mense sê hulle is oukei omdat hulle nie ander mense wil pla nie of omdat hulle bang is mense sal hulle nie verstaan nie of omdat hulle al geleer het om sterk te lyk selfs wanneer hulle binne breek. Maar die Here vra nie vir jou om altyd sterk te lyk nie. Jesus sê in Matteus 11 vers 28: "Kom na my toe almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal julle rus gee." Hy sê nie kom wanneer jy weer reg voel nie. Hy sê nie kom wanneer jy alles onder beheer het nie. Hy sê kom. Kom met jou moegheid, kom met jou trane, kom met die onsekerheid, kom met die dele van jou wat jy vir almal wegsteek. Want by die Here hoef jy nooit 'n masker te dra nie. Miskien is vanaand die eerste keer in 'n lang tyd wat jy net eerlik moet sê, Here, ek is nie oukei nie. Here, ek is moeg. Here, ek het lank probeer sterk wees. Here, ek het U so nodig. En weet jy wat? Dis nie swakheid nie. My boetie, my sussie, dit is eerlikheid. God kan werk met 'n eerlike hart. Hy kan die hart aanraak wat ophou voorgee. Hy kan vrede bring op plekke waar jy lank net probeer oorleef het. Hy kan jou dra wanneer jy nie meer weet hoe om jouself te dra nie. Psalm 34 vers 19 sê: Die Here is naby die gebrokenes van hart. Nie ver van hulle af nie, naby. So as jou hart vanaand gebroke voel, is die Here nie ver weg nie. Hy's naby jou, hy's daar langs jou. As jy moeg is van sterk wees, is hy naby jou. As jy moeg is van glimlag terwyl jy seer het, is hy naby. As jy moeg is van sê dit gaan goed terwyl dit eintlik baie sleg gaan, is hy naby. Jy hoef nie vanaand alles reg te maak nie. Jy hoef nie antwoorde vir almal te hê nie. Jy hoef nie te verduidelik hoekom jy voel soos jy voel nie. Jy kan net voor die Here sit en sê: Here, hier is ek. Nie soos ek voorgee nie, Maar soos ek regtig is. En weet jy wat, my boetie, my sussie, dit is genoeg. Miskien het jy vandag vir almal sterk gelyk, maar vanaand mag jy sag wees voor die Here. Jy mag jou hart laat rus. Jy mag die masker afhaal. Jy mag erken dat jy hulp nodig het, dat jy gebed nodig het, dat jy rus nodig het. Die Here gaan jou nie wegstoot omdat jy moeg is nie. Hy gaan jou nie veroordeel omdat jy nie alles reg kry nie. Hy gaan jou nie minder lief hê omdat jy eerlik is oor jou seer nie. Hy nooi jou nader en dit is waar ons vanaand begin. Nie met voorgee nie, maar met waarheid. Net 'n eerlike hart voor 'n liefdevolle Vader. Kom ons bid saam. Papa Vader, ek bring vanaand elke persoon voor U wat moeg is van voorgee. Hulle is oukei. Here, U sien die glimlag wat ander mense sien, maar U sien ook die seer agter dit. U sien die moegheid, die druk, die trane, die bekommernis, die moedeloosheid en die dinge wat hulle alleen dra. Vader, ek vra dat U vanaand hulle harte sal aanraak. Help hulle om te weet dat hulle nie voor U hoef voor te gee nie. Hulle mag kom soos hulle is. Here Jesus, U het gesê dat almal wat uitgeput en oorlaai is, na U toe kan kom. Daarom bring ons vanaand daardie moegheid na U toe. Ons bring die dele wat stil geraak het, die dele wat seer het en die dele wat nie meer weet hoe om sterk te wees nie. Heilige Gees, kom bring rus waar daar druk is. Bring vrede waar daar geraas binne in hulle is. Bring troos waar hulle alleen voel. Herinner hulle dat hulle nie vergete is nie en dat hulle nie alles alleen hoef te dra nie. Vader, gee hulle krag vir môre, maar vanaand vra ek dat U hulle hart net sal sag hou in U hande. Laat hulle voel U is naby. Vou hulle toe in 'n bubbel van U beskermende liefde. Ons bid dit alles in Jesus naam. Amen. Mag die Here jou vanaand herinner dat jy nie hoef voor te gee by hom nie. Hy sien jou, hy ken jou en hy hou jou vas. Geseënde aand. Shalom.